Baie welkom by vandag se potgooi waar ons besig is om te kyk na Les 10, die laaste dag. Vandag, Sondag 1 September, se opskrif is: Twee muntstukkies as offergawe. Wat ons gaan lees in Markus 12 vers 41 tot 44. Kom ons lees dit. Markus 12 vanaf vers 41. En Jesus het reg voor die skatkis gaan sit en gekyk hoe die skare geld in die skatkis gooi. En baie rykes het veel ingegooi. En daar kom een arm weduwee en gooi twee geldstukkies in. Dit is 'n oortjie. Toe roep hy sy dissipels na hom en sê vir hulle: "Voorwaar ek sê vir julle, hierdie arm weduwee het meer ingegooi as almal wat in die skatkis gegooi het. Want hulle het almal uit hulle oorvoet ingegooi, maar sy het uit haar gebrek ingegooi, alles wat sy gehad het, haar hele lewensonderhoud." Hierdie is die tweede keer in Markus wat ons lees waar Jesus kommentaar lewer oor die fondse van die huis van God. Albei kere opgeteken hier in Markus 12. As ons kyk na die bestuur van die huis van God of die tempel van God deur die eeue, sal ons verbaas staan om te sien hoe korrup die mense was wat in beheer van die tempel was. Ons lees waar God hulle verwyf vir hulle korrupsie in byvoorbeeld Jesegiel 22 vers 26 en 27 wat lees Sy priesters verkrag my wet en hulle ontheilig my heilige dinge. Tussen heilig en onheilig maak hulle geen onderskeid nie en die verskil tussen onreine en rein gee hulle nie te kenne nie. Daarby maak hulle hul oë toe vir my sabbate. Ja, ek word onder hulle ontheilig. Sy vorste is in hom soos wolwe wat prooi verskeer om bloed te vergiet en seele om te bring dat hulle onregverdige wins kan maak. Ons lees ook so verwyte in Jesaja 56 vers 11 waar daar praat van die leiers van die kerk en die honde is gulsig. Hulle ken geen versadiging nie en herders is hulle wat nie weet om op te merk nie. Almal loop hulle eie pad, elkeen na sy onregverdige wins, almal saam. Soos daar ook baie ander gedeeltes in die Ou Testament waar God verwy het hierdie korrupsie in sy huis. Ons kan ook dink aan Eli se twee seuns Hofni en Pinhas wat sommer openlik korrup was. Ten tye van Jesus se bediening op die aarde het die korrupsie in die tempel hoog daai gevier. Tog in die hele skrif te midde van hierdie ontrouheid van die leierskap, ontrouheid in die tempeldiens het God nooit 'n woord genoem wat ons aansê om nie tiendes en offergawe na die skathuis van God te bring nie. Selfs ten spyte van misbestuur Dit is maklik dink ons aan die tiendes en offergawes wat ons bring as ons tiendes en offergawes. Dit is nie ons tiendes en offergawes nie. Dit is God se eiendom. En God het gesê waarheen ons dit moet stuur of vat. Ons kan nie besluit wat ons daarmee gaan doen nie, want dit is nie onsse nie. As iemand donasies sou gee vir Virginia Meals on Wheels en ek gebruik daardie fondse om Kom ons sê Bybels verkoop en te versprei. Sal ek in die moeilikheid kom? Hoekom? Is dit 'n slegte ding om Bybels te koop en te versprei? Nee, dit is 'n goeie ding, maar die persoon wat die geld gegee het, het gegee op die term dat dit gebruik word waar formeels om hoors geregistreer is om die fondse voort te gebruik vir die voeding van die wat nie kos het nie. Dit sou teen die wet wees as ek dit doen en ook oneties. Op dieselfde manier kan ons nie besluit wat ons met God se fondse gaan doen nie. Dit is reeds bepaal, deur God bepaal, waarheen dit moet gaan. Selfs in die Nuwe Testament sien ons niks wat sê dat ons vir watter rede ook al moet versuin om wat aan God te behoort na skat, sy skathuis te neem nie. Soos hierdie WEW, kyk God na die hart van die gewer. Ons sou kyk na haar offergawe en dalk redeneer dat wat sy gebrin het nie saak maak nie. Niks werd is nie. Dit is nie hoe Jesus haar offergawe gesien het nie. Want sy het werklik meer gegee as almal. In die huidige Suid-Afrikaanse geldeenheid sou dit wat sy gegee het 'n oortjie tussen 2 rand en 3 rand gewees het. Dit was haar enigste en haar laaste. Wat 'n pragtige gebaar van onselfsugtigheid in liefde vir die huis en die werk van God. My Vader wat in die hemel is, help my asseblief om ook soos hierdie vrou 'n blymoedige geewer te wees. Al is dit tot my oën skynlike skade. Ek bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Dankie dat jy saam geluister het na vandag se potgooi. Mag jy 'n geseënde dag geniet. Tot volgende keer. God se reges seën.